Goeiedag Graad 12. Vandag kyk ons dan bietjie na die statistiek. By statistiek is daar altyd twee gedeeltes, die twee veranderlike data wat handel oor die twee stelle data X en Y en dan kry ons ook een veranderlike data. Dit is waar jy dan nou net een stel data het en waar jy dan nou sekere berekeninge daarmee moet maak. Ek gaan heel eers dan nou 'n paar voorbeelde doen oor twee veranderlike data. Die onderstaande tabel dui die petrolverbruik in liter per 100 km aan teenoor die spoed in km per uur. Die eerste vraag is dan ons moet 'n spreidingsdiagram teken van hierdie data. So om die spreidingsdiagram te teken, gaan jy dan nou die spoed op die x-as sit en petrolverbruik in liter per 100 km op die y-as. Jy gaan jou assestelsel uitmeet in 20s en hierdie een sê maar in 2s. En dan gaan jy jou punte stip op jou spreidingsdiagram. So op my spreidingsdiagram het ek dan eerstens die punt 20, 10 gestip, so regoor 20 op die x-as en 10 op die y-as. Dan is my punt 40, 13 my volgende enetjie. Dan het ek daarby die derde punt het ek 'n 55 en 'n 11. Dan het ons 'n 60 en 'n 10 weer, dan 80, 10,5. Dan het jy vir 90, 12, dan het jy 110, 13. En dan by 140 is hy 14. En dit is dan 'n spreidingsdiagram. Dan het hulle gevra ons met 'n uitskieter identifiseer en die koördinate van die uitskieter neerskryf. So die uitskieter is daardie punt 40, 13. Hy skiet bietjie uit van die res van die data af. Dan vra hulle ons met die vergelyking van die regressielyn met uitsluiting van die uitskieter bepaal. Dit beteken met ander woorde dat jy nie die 40, 13 moet inreken binne in jou vergelyking as jy dit op jou sakrekenaar gaan inlees nie. So hierdie twee punte gaan jy bloot uitlos. So ons begin dan met mode en dan kies jy die statistiek mode en dan omdat dit twee veranderlike data is A plus BX. Dan gaan jou sakrekenaar vir jou twee kolomme gee, X en 'n Y kolom. In die X kolom sit jy dan in 20, 55, 60, 80, 90, 110 en 140. En in die Y se kolom sit jy in 10, 11, 10, 10,5, 12, 13 en 14. As jy dit klaar ingelees het, druk jy AC, dan sê jy Shift 1, dan kies jy regressie en dan kies jy vir A en dan sê jy is gelyk aan. Dan is A se waarde 8,64. A stel die y-afsnit van jou regressielyn voor. En dan gaan jy weer sê Shift 1, kies regressie en nou kies jy vir B is gelyk aan, dis die gradiënt van jou reguitlyn 0,04. En daarom is die vergelyking van jou regressielyn y is gelyk aan 0,04x plus 8,64. So ek sê weer, hierdie is die y-afsnit, hierdie is die gradiënt. Dan sê hulle ons met die korrelasiekoëffisiënt neerskryf, ook met uitsluiting van die uitskieter en ons moet verduidelik watter tipe korrelasie dit is. So jy gaan weer sê Shift 1 en nou kies jy weer regressie en dan kies jy R is gelyk aan. Dan is jou korrelasie 0,91. Dit beteken ons het 'n baie sterk positiewe lineêre verband wat tussen die data gaan voorkom. Dan moet jy die gemiddelde petrolverbruik van die motor gee. So jy kyk net petrolverbruik is jou eie waardes waarvan jy die gemiddeld moet kry. So al die data is reeds op jou sakrekenaar. Jy sê net Shift 1 en nou kies jy variable VAR en dan kies jy vir y streep omdat jy die gemiddeld soek van die eie waardes. En dan is my gemiddeld 11,5 liter per 100 km. Jy kan ook hier skryf y streep omdat dit y se gemiddeld is. Die tweede voorbeeld, die data hieronder toon die punte wat behaal is deur 10 graad 12 leerders van twee verskillende wiskundeklasse A en B. Teken 'n spreidingsdiagram van die data, so ek gaan nou weer vir jou jou asse uitmeet. Klas A is op die x-as, ek het hulle in 5e uitgemeet tot by 50 en klas B op die y-as het ek in 10e uitgemeet. Dan stip ek my punte, 16, 45 was my eerste punt wat ek moes gestip het. Toe was dit 36 en regoor 36 het ek dan 'n 70 gehad, dis daai een daarbo. Dan moes ek vir 20 stip teenoor 44. Dan het ek vir 38 en 56 gehad, so 38, 56. Dan die volgende punt was 40 en 60, dis hierdie enetjie daar. Dan het ek gehad 30 en 48, daai punt daar.
dan het ons 'n 35 en 'n 75 gehad, dan 'n 22 en 'n 60, dan het jy 'n 40 en 63 gehad, wat net daarbo is, en dan 24 en 38 is dan my laaste punt wat ek moet stip. Goed, dus my dan die vergelijking van die kleinste kwadrate regressielijn vir die data bereken. So, jy gaan nou weer op jou sakrekenaar indruk mode, statistiek, kies vir A plus BX, lees jou data in. As jy klaar ingelees het, dan druk jy nou weer AC, shift 1, kies regressie, sê A is gelijk aan, en ons kry dan, ons waarde is 29,22. Vir B se waarde is dit dan 0,89, so ons vergelyking is 0,89x plus 29,22. Dan moet jy die lyn op jou grafiek inteken. So in die eerste plek gaan jy nou die 29,22 wat jou y-afsnit is, gaan jy dan vat en jy gaan hom stip hier op jou y-afsnit. En dan gaan jy vir jou enige waarde in x se plek in vervang. Enige x-waarde, so jy kan kies wat die 1. Kan bijvoorbeeld 30 vat, dan stel jy hom nou daar in, so 30 maal met 0,89 plus 29,22 en dan kry jy 'n punt daarso, naamlik 56,55, dan stip jy daai punt, as jy hom nou uitgewerk het, en dan trek jy net jou lyn deur daar die twee punte. Beskryf dan die verwantskap tussen die klasse, nou gaan jy die korrelasiekoëffisiënt uitwerk, so jy gaan sê shift 1, en jy kies weer regressie en dan kies jy R is gelijk aan, en dan is jou verwantskap tussen jou klasse, R is dan gelijk aan 0,66. En dit beteken dat daar 'n redelike sterk positiewe lineêre verband tussen die data is. Goed, dan moet ons die gemiddelde en die standaard afwijking vir klas B bereken. Weer eens, jou data is klaar op jou sakrekenaar en B is dan jou y-waarde. So jy gaan dan op jou sakrekenaar net sê, weer shift 1 en dan kies jy variable en dan kies jy y-streep. Dan kry ons die gemiddeld, so die gemiddeld is 55,9 en dan gaan jy die standaard afwijking ook kry, so jy sê weer shift 1 en dan weer kies jy variable en dan kies jy nou sigma y vir die standaardafwyking en dit is 11,36. Vra hulle vir jou hoeveel van die punte in klas B val binne een standaardafwyking van die gemiddeld. Dit beteken jy moet kyk aan weerskante van die gemiddeld wat jou interval is. So jy vat die gemiddeld minus die standaardafwyking en die gemiddeld plus die standaardafwyking. So 55,9 minus 11,36, dan kry ek jy 44,54 en dan vat ek weer 55,9 plus 11,36, dan kry ek 67,26. En nou gaan tel ek fisies hoeveel van hierdie punte lê dan binne in hierdie interval. So in die eerste plek 45 is daar, 70 is nie daar nie, so 45 is 1, daar inval nie daar nie, 56 is 2, 60 is 3, 48 is 4, daai is nie, 60 is 5, 63 is 6, 38 is nie. So 6 uit die 10 punte val dan binne een standaardafwyking van die gemiddeld, met ander woorde 60% van die data. Nommer 3 sê, 'n opleidingsmaatskappy wil vaststel of daar 'n verband is in die ure spandeer in opleiding van 'n sekere spesifieke kategorie werknemer en hulle produktiwiteit. Is die volgende data was uit die laars van 10 werknemers onttrek. So die ure opleiding en die produktiwiteit is dan daar gegee. Jy moet dan eerste weer 'n spreidingsdiagram van die data teken. So ons gaan dan ons ure opleiding op die x-as sit, ek het hulle uitgemeet, hierso in tiene, en dan gaan ons die
productiviteit op die y-as sit en dit het ek ook uitgemeet in tiene. So my eerste punt wat ek kry is dan 16:45. Die tweede punt is 36:70. Dan het ons vir 20:44. Dan het jy 38:56. Dertig en agenveertig. 35:75, 22:60, 40:63, 24:38. Bepaal dan die vergelijking van die kleinste kwadrate regressielijn, gaan jy dan weer jou data inlees op die sakrekenaar en dan krijg je A se waarde is 29,22 en B is 0,89. Dit gee dan weer vir my vergelijking van 0,89x plus 29,22. Dan moet ons weer die lijn van beste passing inteken, so 29,22 is dan jou y-afsnit en dan gaan jy weer in x-se plek waarde invervang en dan kan ons net die lijn trek deur die twee punte. Dan moet ons die lijn gebruik om die produktiviteit te voorspel as die spesifieke werknemer 25 ure aan opleiding spandeer het. So kom ons kyk wat gaan die antwoord dan daar wees. So ons vat nou net die 25 ure opleiding en ons sit dit in x-se plek in. So ek gebruik my vergelyking en in x-se plek sit ek 25 in en ek werk dan uit wat is die produktiwiteit en ek kry 51,38 eenhede sal dan vervaardig word. Bepaal dan die korrelasie koëffisiënt. Dit kry weer van jou sakrekenaar af, dis 0,66. En kommentaar oor die sterkte van die verhouding, kan ons dan sê dat daar is een redelike sterk positieve lineaire verband tussen die data, of een matige sterk kan jy ook gebruik, die woord matig sterk. Goed, kom ons kyk na die voorbeelde van die een veranderlike data. Die tabel hieronder toon die hoogtes van palmbome in 'n park aan. Die eerste vraag is ons met die benaderde gemiddelde hoogte van die palmbome in die park bereken. Nou wanneer ek dit doen, gaan ek het met my sakrekenaar weer eens doen. So ek gaan sê mode, dan kies ek die statistiek mode en nou kies ek one variable data. So met ander woorde, as ek gaan kyk hierso, dan sien ek dat my hoogtes nou in intervalle lê. As dit intervalle is, moet ons die middelpunt van die interval kry om die benaderde gemiddelde hoogte te kry. So jy vat 120 plus 135 is gelyk aan en dan deel jy dit met 2, dan het jy jou middelpunt. So jou middelpunt is 127,5, hier is my middelpunt 142,5, hier is 157,5, hier is 172,5 en hier 187,5. Dan sit ek in die frekwensiese plek 1, 15, 45, 28 en 1. So wanneer jy jou sakrekenaar op hierdie statistiek mode van jou het, moet jy seker maak jy jou frekwensie tabel is aan. As jou frekwensie nie aan is nie, moet jy druk op jou sakrekenaar, shift mode, dan gaan jy af met die pijltjies, dan kies jy statistiek, en dan vraag jy vir jou of jy frekwensie aan of af wil sit, en dan sê jy wil die frekwensie aan sit.
Dan gaan je net weer mode statistiek en dan als je nou een veranderlijke data kies, one variable, dan gaan je zien je nou een x-kolom en een frequentiekolom. So in die x-kolom zet je je middelpunten van je intervallen en in die frequentiekolom zet je dan nou die aantal palmbome in. En dan gaan we sê AC en dan shift 1 en dan kies je weer VAR en dan gaan we zien ons kry die gemiddeld is 159,67 cm. Teken dan een ooggief van die data. Voordat ek die ooggief kan teken, moet ek eers hierso die cumulatieve frequentie kry. So, cumulatieve frequentie is dan wanneer ek sê my frequentie se eerste getal bly net 1, dan my volgende getal wat ek daar gaan kry is dan die 1 plus die 15. Dit beteken met ander woorde dat ek hierso dat ek dan nou hier gaan een 16 kry, so my cumulatieve frequentie is met ander woorde daar 1, en dan gaan ek sê 1 plus die 15, en dit gee dan vir my hier so 16. Dan gaan ek die 16 vat, en ek tel dan die 45 daarby, so as ek 16 en 45 by mekaar tel, dan kry ons 61. Dan vat ek die 61 en ek tel die 28 daarby en dit gee dan vir my 89. En dan laastens vat ek 89 en ek tel my 1 by en dan is my laaste cumulatieve frequentiewaarde is dan 90. Nou wanneer ek die ooggief teken, dan begin ek altyd met die beginpunt van my grafiek. En die beginpunt is dan die begin intervalse punt, wat 120 is, en ek stip dit teenoor 0. Dan vat ek die eindpunt van my interval, en ek stip dit teenoor die cumulatieve frequentie, so 135, 1. Dan 150, 16. 165, 61. 180, 89. 195 en 90. So hierso is my frequenties nou, hier gaan ek dan sit hoogte in centimeter op my x-as, dan die aantal palmbome. By 120 begin ek, daar is hy 0. By 135 is dit 1. By 150 het ek 16. Dan hier so by 165, daar is ons by 61. By 180 het ek 89 en by 195 het ek 90. En dan gaan ek en ek verbind net hierdie punte met 'n gladde kromme om dan my ooggief te vorm. Goed, so as jy dan nou gaan kyk, dan het ek nou my ooggief ingeteken daar so deur my punte te verbind. Nou vra die volgende vraag vir jou, jy moet jou ooggief gebruik om 'n benaderwaarde te kry van die mediaanhoogte van die palmbome. En dan moet ons ook die interkwartiel omvang bepaal. So om die mediaan te kry, is dit die middelpunt van die interval. Mediaan word bereken met Q2 is 'n half maal n plus 1. Die n is die aantal data en daar is mos nou 90 punte. So 90 plus 1 gedeeld deur 2 geef my die 45,5 waarde op die ooggief. So op my ooggief gaan ek hier op die y-as na 45,5 toe gaan. Gaan na my grafiek toe en ek gaan lees af wat is my waarde daar. En dit is 160 cm. Om die interkwartiel omvang te kry, is dit Q3 minus Q1. Om Q3 te kry, vat ek dan 'n 3/4 maal n plus 1, so 91 maal 3/4 is die 68,25 waarde. Om Q1 te kry, vat ek 'n 1/4 maal 90 plus 1, so die 22,75 waarde. En nou lees ons dit weer af. So hier by 68 gaan ek dan na my grafiek toe en ek gaan lees af wat is die waarde daar. En dit is dan 170 of 169. En as jy Q1 vat die 23ste waarde en jy lees hom af, dan kry jy so 152. So Q3 minus Q1 is 169 minus 152 en dit geef my 17 cm. Die tabel toon die gemiddeld en die standaardafwyking van 6 vakke in graad 11 by 'n skool aan.
As daar 120 leerders is wat wiskunde neem, wat is die som van al hulle wiskunde punte? Onthou, gemiddeld word bereken met die som gedeel deur die aantal. So om die som te kry, moet ek die gemiddeld vat en het maal met die aantal. So die gemiddeld van wiskunde is 62 en die aantal leerders is 120. So ons maal dit met mekaar en die antwoord is dan 7440. In watter vak vaar die leerders die beste? Motiveer jou antwoord. Daar kyk ons gewoonlik na die gemiddeld, so dis geografie, want hulle het die hoogste gemiddeld. En in watter vak is die prestatie die bestendigste? Met ander woorde, waar doen hulle oor die algemeen die hele tyd dieselfde? En dit is dan natuurlijk wiskunde, want sy standaardafwijking is die kleinste. Een skoolopname is gedoen om uit te vind hoeveel broers of sisters elkeen het. Die uitslag van die klas word getoon in die frekwensietabel hieronder. Bepaal die waarde van P as die gemiddelde aantal broers of sisters 2,5 is. Nou, wanneer ek een frekwensietabel het en ek moet die gemiddeld uitwerk, moet ek die, die getal maal of die x-waarde maal met die frekwensie. So, dit is 1 maal 5 plus 2 maal P plus 3 maal 8 plus 4 maal 4 plus 5 maal 1. Dit is die som van F maal X. F is die frekwensie en die X is die data. En dan moet ons het deel met die aantal. En die aantal is die totale frekwensie. So 5 plus P plus 8 plus 4 plus 1. So my formule vir die gemiddeld is die som van F maal X gedeeld deur N. So ek het 5 maal 1 wat 5 is, 2 maal P wat 2P is, 3 maal 8 is 24, 4 maal 4 is 16 en 5 maal 1 is 5. En dan tel ons het al die frekwensies by mekaar. As jy bo optel, kry jy dan 29 plus 5 is 34 plus 16 is 50 aan die bokant plus 2p. Onder het ons 13, 14, 18 plus p. En dan weet ek wat my gemiddeld is. Hulle het gesê dis 2,5, so hier kan jy 2,5 in vervang. Nou maal ons net met 18 plus p aan die kant, so 2,5 maal 18 gee dan vir my 'n waarde van 45. Plus dan 2,5p en dis 50 plus 2p. Dan gaan ek die 2p oorvat aan die kant toe en om aftrek, want ek 0,5p en 50 minus 45 is 5. Dan deel ek met 0,5 of 'n p alleen te kry, so p is dan gelijk aan 10. Die volgende frekwensietabel gee die aantal doele wat aangeteken is deur die 21 topdoel aantekenaars in die Absa Soccer Premiership. Gedurende die seisoen van 2008 tot 2009 bepaal die waarde van P. So as jy hier gaan kyk, het jy 7 en jou kumulatiewe frekwensie is ook 7. Die volgende kumulatiewe frekwensie is 14. Maar om 14 te kry, moet ek 7 en P by mekaar tel. So 7 plus 4 was, P was 14 en daarom sal P 14 minus 7 wees en dis gelijk aan 7. Bereken dan die geskatte gemiddelde doele aangeteken in die 2008-2009 seisoen deur die 21 topdoel aantekenaars te gebruik. So jy lees nou net jou data in en ons gaan dan nou kry dat die gemiddeld 10 doele is. Dan moet ons die kumulatiewe frekwensietabel voltooi. So ek wil net gou terug gaan daarna die geskatte gemiddelde toe. Hier gaan jy natuurlijk weer in jou net insit in die mode statistiek one variable kolom. In die x se plek gaan jy die middelpunte insit 9, ek bedoel 7, 9, 11, 13, 15, 17, 19 en dan in die frekwensie se plek 7, 7, 5, 0, 0, 1, 1. Dan sê jy weer shift of AC en dan shift 1, kies variable en dan kies jy net x streep. Voltooi dan die kumulatiewe frekwensie kolom, so 7 bly 7, daai was dan ook 7 en hulle daai 14 vir jou gegee. Nou gaan jy sê 14 plus 5, dan kry ek 19, 19 plus 0 bly 19, 19 plus 0 nog steeds 19, 19 en 1 is 20 en 20 en 1 geef my 21. Dan vra hulle nou weer vir jou om 'n ogief te teken. En uit die ogief uit moet jy dan nou weer die IKV van die grafiek bepaal. So die interkwarteel variasie by te kry is weer met Q3 minus Q1. Dis die 16,5 waarde minus die 5,5 waarde.
En dit gee dan vir my 11 minus 7,5 as ek het op jou ogief gaan aflees. Jy kan dit self gaan kontroleer met jou ogief. En dit geef my antwoord van 3,5. Dan moet jy ook die ogief gebruik om die 5 getal opsomming neer te skrywe. So as jy self jou ogief geteken het, dan sal jy sien jou minimumwaarde is dan by 6. Jou eerste kwartiel het ons gekry 7,5. Die mediaan moet jy nog uitwerk en dit sal jy dan kry is 9. Jou Q3 moet jy bereken of het jy klaar bereken, dis 11 en die maximum is by 20. En dan laastens moet jy dan 'n mond en snoer diagram van hierdie data teken. So daarvoor gebruik ons dan net gewoonweg 'n getallelyn. So jy gaan met ander woorde jou getallelyn teken. Dan gaan jy jou waardes gaan uitmeet hierso in intervalle, so jy kan byvoorbeeld in 5e uitmeet, so 5 en dan 10. En dan 20, 15, dan 20, dan 25 enzovoort. En dan gaan jy vir my jou waardes dan nou teken. So die eerste waarde wat ons kry is die 6, so jy maak 'n streepie by 6. Dan het jy waarde daar by 7,5, so jy gaan daar ook enetjie trek. Dan het jy by 9 ene, so ons trek daar 1. Dan het ons ook 1 by 11 en dan stop ons daar so by 20. En dan verbind ons hierdie 3 lyntjies met mekaar om die mond en snoer diagram dan daar te kry en dan verbind jy net daar die enetjie met die middelpunt en jy verbind daai een met die middelpunt. En dan skryf jy vir my jou getalle hier neer. So daai is 6, hier so is 7,5, 9, 11 en dan stop ons daar met 20. Goed, so dis en ons by 'n opsomming van al die moontlike statistiek wat hulle vir jou kan vra in die eksamen.